Jy jou aanbod kromme getrek? Kom ons wys jou hoe ek dit sou doen. Ons begin deur die asset te trek, prys en hoeveelheid. En nou kan ons die pryse, hoeveelheid aandui op ons asse, intervalle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 enzovoort. En dan op die horizontale as, die hoeveelhede 2, 4, 6, 8, 10, 12 en laastens 14. Volgende gaan ons die verskillende prys hoeveelheid kombinaties plot. Kom ons begin by 'n prys van 14. Ag, 'n prys van 7, skus tog. Prys van 7 word geassosieer met 'n hoeveelheid aangebied van 14. So van 14 af gaan ek op en daar is my eerste punt. Prys van 5 word geassosieer met 'n hoeveelheid aangebied van 10. So prys van 5 word geassosieer met 'n hoeveelheid aangebied van 10. My tweede punt. Prys van 3 en hoeveelheid aangebied is 6. Ons gaan op van 6 af en my derde punt en laastens kom ons neem 'n prys van 1 en hoeveelheid aangebied is 2. As ons dan nou hierdie prys hoeveelheid kombinasies hierdie punte verbind, het ons aanbod kromme. Het opwaartse verloop het, die positieve helling het, wat aandui hoër die prys, hoër die hoeveelheid aangebied. Lyk jou kromme soos myne?